is goed. West Virginia, mountain mama, take me home, country road. Ik is hier, ik is hier. Hallo jullie. Hallo jullie, ik kan niet wachten voor Kerstmis niet. Ik ook niet. Onze hele familie gaan in stoop op die plaas gaan kijken. Sjoe, dan gaan jullie zeker baie presenten krijgen. Om met die geskenke nie. Dis ek baie lekker om allemaal weer te sien na een baie lang jaar. Maar ek love geskenke en as ek geskenke kry, dan raak ek net so opgewonde en ek voel goed oor myself. Maar dis nie waar Kersfees gaan nie. Kersfees gaan oor Jesus' verjaarsdag. Nie oor hoe goed ons is nie, maar dat ons goeie goed vir ander mense moet doen. Soos wat, ek het nie geld om vir ander mense Kersgeskenke te koopie. Nee, maar jy het 'n gitaar en jy kan sing. So, kom ons gaan sing Kersfees liedjies vir die mense by jou huis. Dis 'n goeie idee, dan kan hulle som ook vir ons geld gee. Nee, dis nie hoekom ons dit gaan doen nie. Ons gaan dit doen vir Jesus. Nie om vir hulle te wys hoe goed ons is nie, maar dat ons meer soos Jesus kan wees. Jy's reg, kom ons gaan oefen 'n paar liedjies saam. Maatjies, kom ons gaan sing 'n liedjie. Pa Jesus se woord, die Bybel. Ek is seker elkeen van julle het iewers in die huis 'n Bybel of dalk is jy so gelukkig om jou eie Bybel te hê. Nou julle, ons gaan vandag gesels oor dankbaarheid.
Weet jullie wat het betekent? Dat is een beetje een groot woord. Maar kom, ik vertel voor jou. Sê nou maar jij verjaar. Oeh, en dat is lekker om te verjaar. Dank je toch, ons verjaar net zo één keer een jaar, want dan wordt ons lekker bederf. Met lekker patiënten en een lekker koek met de kersie in die bed als ons wakker wordt. Dat is lekker om te verjaar. Nou, mots, sê nou maar jij verjaar. In die ochtend staan jij op en in jouw kamer is ballonnen en een koek met kersies op en mama en papa bring vir jou een geskenk. En in die geskenkpakkie is daar ietsie wat jy al lang al voor wens en hoop jy gaan kry. En soos wat jy hom oopmaak, sien jy, dit is die verrassing wat jy nog altyd voor bid en wens mama en papa koop om vir jou. En dan kry jy die speciale verrassing. En dan, wat is die eerste ding wat jy vir mama en papa sê? Baie dankie, na. Nou maats, dit is wanneer ons dankbaar is. Wanneer ons vir iemand dankie sê vir iets, beteken het ons is dankbaar. Dis wanneer ons hart is soms so bly voel en net so lekker voel. Nou julle, dink gou 'n bietjie saam met my. Dink gou aan 5 goeders. Dis baie maklik want daar's baie goed waarvoor ons kan sê dankie en waarvoor ons dankbaar kan wees. Kom ons dink gou aan so 5 goedjies wat ons aan kan dink. OK, ek gaan vir julle so lank sê waarvoor is ek dankbaar. En dan by die huis of waar ook al jy nou is, dan sê jy gou vir jou boetie of jou sissie of gaan roep vir mama en papa en dan sê jy vir hulle waarvoor is jy dankbaar. OK. Ek is dankbaar vir my lekker warm bed, want julle, ek hou baie daarvan om te slaap. Slaap is vir my baie lekker. Ek weet nie of jy hou van slaap nie, maar dis vir my een van my favorite dinge is om lekker te slaap. So ek is baie dankbaar vir my bed. Ek is baie dankbaar vir my familie, vir my mama en papa, vir my man, vir my seentjie en ek het 'n seentjie in my maag. So ek gaan 'n babietjie kry. Ek is ook baie dankbaar daarvoor. Ek is dankbaar om elke dag kossies te kan eet, want maats, daar is so baie maatjies wat honger gaan slaap, wat nie kossies het om te eet nie. So ek is baie dankbaar om elke dag 'n lekker bord kos te kan eet, laat my maagie lekker vol is as ek die aand gaan slaap. Die vierde ding waarvoor ek dankbaar is, is ek is dankbaar vir my liggaam. Ek is dankbaar vir hierdie lyfie wat Jesus vir my gegee het om te kan sien, om te kan hoor, om my arms te kan gebruik, om my hande te kan gebruik, om my lyfie te kan gebruik. Ek is dankbaar vir my gesonde lyfie wat ons elke dag moet oppas. Ek is dankbaar vir my lyf. En dan die vijfde ding, die belangrikste een wat eintlik heel eerste moet wees, is ek dankbaar vir Jesus in my lewe. Dankbaar vir dit wat Jesus vir my en vir jou kom doen het. Nou maats, wat het Jesus vir ons kom doen? Hy het vir ons aan die kruis gesterf en Jesus is gebore vir ons julle. Een van die dagies is dit Kersfees. Ek is so bly. En dan gaan ons celebrate. Wat beteken dit? Dit beteken ons gaan vier en bly wees, amper soos 'n partytjie hou vir Jesus vir sy verjaarsdag. Dit is wat gebeur op Kersfees. Nou maats, ek weet, mens kry dalk geskenke en daar's dalk 'n kersboom in jou huis of mooi liggies, maar dis nie waaroor Kersfees gaan nie, nê? Kersfees gaan oor Jesus en wat Jesus vir ons kom doen het en dat Jesus gebore is vir my en vir jou. Want as dit nie vir Jesus was wat gebore is nie, dan weet ek nie wat sou geword het van my en jou nie, nê? So ek is dankbaar vir Jesus. Hy is my koning, hy is my papa Jesus en ek is so lief vir hom. Nou maats, nou is dit jou beurt. Vertel bietjie daar by die huis vir mama en papa, waarvoor is jy dankbaar? En dan wil ek julle gou met ietsie challenge. Ons kan vandag vir Jesus dankie sê vir alles wat hy vir ons gee. Vir die lekker kossies wat mama en papa vir jou elke dag gee. Ons kan dankie sê vir ons familie, vir 'n baba boetie of 'n baba sissie en altyd geduldig probeer wees en saggies met hulle werk. Ons kan ook dankie sê vir Jesus vir alles wat hy gemaak het, alles daar buite wat so mooi is en vir ons troeteldiertjies. Ons sê ook baie dankie vir alles wat ons kan hê, vir die speelgoed wat ons so lekker mee kan speel en al die lekker dinge in ons lewe wat ons met ander kan deel. Maar spesiaal
vir Jesus dankie sê vir sy woord, die Bybel, wat die waarheid vir ons leer en alles oor Jesus wat vir ons gekom het en vir ons alles kom gee het. Ons kan altyd dankbaar wees en gelukkig wees, want Jesus sorg vir ons en is altyd daar vir ons. Kom ons loof en prys hom. Help ons om goed te wees daarin, sodat ander sy liefde daardeur kan sien. Kom ons lees die teksvers saam. Matteus 5 vers 48. Julle moet soos julle hemelse Vader wees. Matteus 5 vers 48. Julle moet soos julle hemelse Vader wees. En onthou dat alles wat ons doen, doen ons vir Jesus. Sodat ander Jesus se liefde kan sien. Jy het dit. Kom ons sing nog 'n laaste mooi liedjie saam voordat ons moet gaan. Kersfees kom. Kersfees kom. Kersfees kom. Kersfees kom.